Goeiemôre my boetie en sissa, wees gegroet in die wonderlike naam van Jesus op hierdie geseënde Dinsdagoggend. En wat 'n voorreg is dit vir my om vir elkeen van julle te kan bid. Baie dankie vir julle wat die tyd neem om hierdie gebed te ontvang. Ek hoop julle het lekker geslaap en julle is uitgerus vir hierdie dag. Kom ons begin die dag op die regte manier en bid saam. Vader, baie baie dankie vir 'n vars nuwe Dinsdag in ons lewens. Here, baie baie dankie vir u hand van bewaking oor ons deur die nag. Dankie vir rus wat ons kon inkry en dankie Here dat ons vanoggend kon opstaan met nuwe moed en met nuwe dankbare harte vir hierdie dag wat voorlê. Here, ek bid dat hierdie dag vir elke boetie en sissa 'n dag sal wees wat gevul is met sukses. Ek bid, liewe Here, dat hierdie dag voorspoed sal oplewer. Ek bid, liewe Here, dat net die mooiste uit hierdie dag gebring sal word. Asseblief, Here. Ek bid om elke een te vul met wysheid en besluite en keuses wat moet gemaak word. En ek bid ook, liewe Here, vir krag in alles wat vandag gedoen moet word. Here, ek bid vir goeie moed en ek bid vir positiwiteit. En Vader, ek bid dat alles wat ons gaan doen en alles wat ons gaan sê, laat ons dit tot die beste van ons vermoë doen en dat ons dit tot eer van die naam van Jesus Christus doen. Asseblief, Here en Vader, dan bid ek vanoggend vir elke boetie en sissa wat 'n finansiële deurbraak nodig het. Vader, vir hulle wat so hard werk, liewe Here, en nog steeds sukkel met finansies. Liewe Here, hulle wat alles doen volgens U wil en nog steeds sukkel met finansies, bid ek dat hierdie gesukkelry vandag sal stop in die naam van Jesus, dat dit sal stop in Jesus naam. En liewe Here, dat daar 'n deurbraak sal kom in hulle finansies. Liewe Here, dat hulle kan voorsien van hulle geliefdes. Liewe Here, dat hulle kan vir hulle self sorg. Liewe Here, dat daar 'n getuienis kan wees in hulle finansiële deurbraak. Asseblief, liewe Here, ek bid dit vir elke boetie en sissa vanoggend in Jesus naam. Here, sal U asseblief elkeen beskerm deur hierdie dag en veilig hou waar hulle ook al gaan en waar hulle ook al moet wees. In die kosbare naam van Jesus is dit my gebed. Amen en amen. 'n Baie baie lekker dag vir elkeen van julle, my boetie en sissa. Kyk mooi na julleself en wees geseënd. Totsiens.